Die heilige van die dag vir 3 Februarie is Sint Blaise, wie ook bekend staan as Blasius. Hierdie baie gewilde beskermheilige van seerkele was 'n geneesheer en die biskop van Sebaste, wat in moderne Turkye is. Gedurende die Christenvervolging onder die keiser Diocletianus moes hy in 'n grot gaan skuil waar hy jarelank gewoon en die vriend van wilde diere in die bos geword het. Uiteindelik het jagters hom opgespoor en hy is voor Agricolas, die Romeinse gouverneur van Kappadosië en Binne-Armenië gebring. Toe hy nog steeds weier om sy geloof af te sweer, is hy gefolter en onthoof. Die gebruik om mense se kele op sy feesdag te seën, kom van 'n insident uit sy lewe toe hy 'n seentjie genees het wat besig was om te sterf van 'n visgraat wat in sy keel vasgesit het. Daar word nog steeds baie wonderwerke aan sy voorspraak toegeskryf.